Honderde ontstelde mango-passasiers is weer eens gestrand by die Kaapstad en O.R. Tambo internasionale lughawens na alle vlugte opgeskort is. Dit is die tweede keer die jaar wat Mango nie sy geldelike verpligtinge kon nakom nie. Dis benewens die sowat 58 miljoen rand wat hy die lugverkeer navigasiedienstmaatskappy skuld. This is due to outstanding payments to Air Traffic Navigation Solutions Company. I must also indicate that senior management team and our shareholder are locked in emergency discussions to find an amicable solution to this impasse. All affected customers with valid and available contact details will be informed via email and SMSs accordingly. Midde die finansiële verknorsing het die bemanningsvereniging en die Mango Vleeniersvereniging ook 'n dringende hofaansoek gebring om dit onder sake redding te plaas. Die vakbonde sê die desperate optrede was nodig omdat die lugdiens vir 2 maande nog nie sy meer as 740 werknemers betaal het nie. Maar Mango is hoopvol om binnekort normale bedrywighede te hervat met die departement wat die sake reddingsproses verwelkom in die hoop om sommige van die bates te red.